Goeiedag. Vandag kuier ons by die kaptein van die Boksembende, Trompie, oftewel Rian Winter. Daar's vele vrae aan hom gestel, so kom ons kyk hoe het hy dit geantwoord. Man, dit Jan Engelen het by die, ek was in Laerskool Veerland, ek kon nie onthou of ek is in Laerskool Veerland of Hoërskool Linden was nie. Maar Jan Engelen het by die skool omgekom en hulle het nie omgekom nie, dan sou hy nie vandag hier gewees het nie, langsgekom. En hulle het in die klasse gesit en ons het nie eintlik geweet wat hulle hier doen nie, en toe daarna het ek net 'n oproep gekry vir 'n audisie en ja, en van daar af is dit nou maar is dit geskiedenis. Ja, nee, ek bedoel, die karakter het ek geken, jy weet, elke Afrikaanse seun het die, as jy nie Trompie of die Jasper in die Eile geken het nie, dan was jou kennis redelik beperk. So ja nee, ek het die karakter goed geken. Nee, ek het nie die vaagste benul eintlik regtig gehad nie. Jy weet, ek dink nie iemand kan vir jou regtig, nee, ek was glad nie voorbereid op wat gebeur het en wat gaan gebeur nie, jy weet, so nee, glad hoegenaamd nie. Ons was omtrent vir 'n jaar besig, want jy moet onthou, ons het in skoolvakansies geskiet en naweke. So ons is omtrent 'n jaar besig, maar as dit in totaliteit was, was dit 3 maande as jy dit nou aan mekaar sou, jy weet, aan mekaar sou gesit het. Ons sou vir 3 maande geskiet het as ons voltyds geskiet het. Maar ons was 'n jaar besig gewees. My gunsteling episode was seker fietsdiewe. My gunsteling episode, omdat dat was so half aksie en jy weet, en jy het so die ou, en dit was ook een van die laaste episode, so oud so half in die ding begin kom, jy weet, en jy so half begin in die ding in leef. En omdat dit so half aksie, jy weet, aksievol was, sou ek sê fietsdiewe. As jy vir my gaan vra wat was vir my die heel lekkerste van die hele ding, sou ek sê dit was die ons het, ek was nie in Heidelberg nie. Ek weet nie, ek moet vir die manne vra waar het ons geskiet. Maar ons het die sirkustoneel geskiet en toe na die tyd kon ons op daai sweefstokke gehang het en dit was nogal vir my 'n dit was vir my 'n real kicker geweest om daar op daai stokke te gehang het daar, jy weet, dit was baie lekker. Nee, jy sal maar vir my nou 'n leidraad moet gee waarna jy verwys. Nee, wat ek kan nie, wat ek kan, ons het maar wat elke middag 'n burger gaan eet daar by in Heidelberg. Ek kan ook nie meer presies onthou waar nie. Dit was lekker en dan was daar lekker braais gewees by die Heidelberg, by die dam. Na die tyd was daar lekker kuiers en ag, ou Katrien was ook altyd daar tussen ons gewees, wat altyd baie lekker was, jy weet. Man, ons het vir lank nie kontak gehad nie, maar toe is daar 'n reunie gereël. En ek kan ook nie meer onthou nou hoe lank terug is die reunie gereël nie. En toe het ek die manne weer vir die eerste keer gesien en van toe af het ons het ek vir Rooies en Blikkies en Dawie vir die eerste keer gesien na regtig amper 30 jaar. En van toe af het ons ja, van toe af het ons kontak gehou. My pa was Danie Smits gewees en my ma was Corrie Huiser. Albei was redelike bekende radiopersoonlikhede. My suster was Rina Nienaber wat nou nog op TV te sien is en sy het ook die stem gespeel van in Heidi, Peter se stem in Heidi. En dan die bure se dogter, die girltjie wat my veronderstel was om my geweldig te geïrriteer het, was Natalie Jonker gewees. Man, Boesman het die tydelike met die ewige verwissel terwyl ons besig was om te skiet. En so ons het eintlik daai episode klaar gemaak met my eie hond. So Boesman het 'n double gehad en my eie hond Tinka was 'n kruising tussen 'n pointer en wat was hy gewees? 'n Kruising tussen 'n pointer, was dit nou 'n Labrador? En Boesman, die regte Boesman, was 'n Labrador, ook 'n Labrador kruising. Maar in elk geval, hulle het nagenoeg na mekaar gelyk. Maar Boesman is toe dood terwyl ons die ding geskiet het aan bosluiskoors. En toe moes ons nou die ding klaarmaak met Tinka. Baie dankie dat jy saam met Trompie gekuier het. Ek is daarvan oortuig dat jy nou 'n bietjie slimmer is ten opsigte van Trompie, oftewel Rian Winter. Volgende keer gaan maak ons 'n draai weer by Blikkies, Sean de Pre, en ons hoor wat hy te sê het.